Soos wat ons gereed maak vir die groot stemdag, lyk dit of moeder natuur aan ons kant is. Dit sal sonnig wees reg oor die land, perfekte weer vir jou om jou kruisies te gaan trek. Vir nou, kom ons kyk na jou weer hierdie Dinsdag. Dinsdagoggend sal dit mistig wees rondom die Wes en die Suidweskus, ook oor die sentrale en oostelike gedeeltes van die land, met 'n ysige koue oggend wat voorlê oor die sentrale binneland, minimum temperature wat onder 0 grade Celsius sal daal. Oosweer maak weer seker dit word warm langs die noordelike kus van ons buurland Namibië. Dit word ook warm langs die Weskus en oor die suidelike binneland as gevolg van bergwindtoestande. Maar dan is dit 'n meestal droë en sonnige dag reg oor die land. Net 'n skraal kans van 'n vinnige motreën rondom die plateaurand in Limpopo en oor die noordelike kus van KwaZulu-Natal. Noordooste winde sal waai langs die kus van KwaZulu-Natal en hier langs die ooskus van die Oos-Kaap. Dan sal noordewinde waai oor die westelike binneland met die weerdienste wat waarsku teen weggelbrande oor die noordelike sentrale gedeeltes van die Noord-Kaap. In die Wes-Kaap is dit aanvanklik mistig rondom Kaapstad en Bredasdorp, dan word dit vinnig warm as gevolg van 'n bergwindtoestande. 33 die middag in Vredendal en Klein Willem. Temperature is rondom 30 grade oor die binneland, maar gemaklik rondom die Suid-Kaap met 26 die middag in George en Gqeberha. 'n Koelerige oggend in die Karoo, later is dit sonnig en warm met 28 in Beaufort Wes en Graafrynet. Maar yskoud die oggend in die omgewing van Aliwal Noord waar ryp moontlik is. Later is dit sonnig en gemaklik. Temperature is rondom die middel 20s met 24 in Oos-London en Port St. John's en noordooste winde wat waai hier langs die ooskus van die Oos-Kaap. Noordooste winde sal ook waai langs die kus van KwaZulu-Natal. Dit is aanvanklik mistig rondom die plateaurand. Later is dit gemaklik tot warm met temperature in die middel tot hoë 20s, 26 die middag in Ladysmith en Newcastle. Aanvanklik mistig oor die Hoofveld en rondom die plateaurand in Mpumalanga. Later is dit gemaklik in die Hoofveld, maar warm in die Laagveld van Mpumalanga en Limpopo met 27 die middag in Skukuza, gedeeltelik bewolk. 'n Vinnige motreën is ook moontlik rondom die plateaurand in die omgewing van Senen en Toyandu, maar gemaklik en sonnig in die Bosveld. 'n Ysige koue oggend wat voorlê oor dele van Noordwes, Potchefstroom wat sal daal na 'n minimum van 0 grade Celsius. Ryp is ook moontlik in die gebiede. Later is dit sonnig en gemaklik, maksimum temperature so rondom die middel 20s. In die Noord-Kaap sal bergwindtoestande seker maak dit word vinnig warm rondom die Weskus, Alexander Baai wat 'n maksimum van 32 sal bereik, maar ysig koud oor die suidelike gedeeltes met 0 die oggend in Sutherland, 2 in Koelsberg. In die Vrystaat sal dit ook 'n ysige koue oggend wees, net 0 die oggend in Bloemfontein, -1 in Bethlehem en -2 in Ficksburg. Ryp is moontlik in die Vrystaat, later sal dit 'n sonskyn en gemaklike middag wees met 24 in Bloemfontein en Welkom. 'n Koue oggend oor die suidelike gedeeltes van Gauteng, net 2 die oggend in Vereniging, later gemaklik met 23 in Pretoria. In ons buurland Namibië word dit warm langs die kus met 27 die middag in Lüderitz en Walvis Bay, gedeeltelik bewolk oor die suidelike gedeeltes, maar meestal sonnig in die noorde met 26 die middag in Grootfontein. Dan op stemdag verwag ons 'n meestal sonnige en gemaklike dag oor die grootste gedeeltes van die land, behalwe hier oor die westelike en suidelike gedeeltes van die land waar dit nogal warm sal wees, so vat maar water saam as jy in 'n ry gaan staan om te stem. Maar teen donderdag verwag ons 'n skerp daal in temperatuur oor die westelike gebiede as gevolg van 'n sterk koue front wat die land bereik. Net 19 die middag in Vredendal, 18 in Kaapstad met reënweer wat hier kan voorkom, maar voor die koue front sal dit weer warm word langs die ooskus as gevolg van bergwindtoestande. Met 32 die middag in Oos-London, dit bly gemaklik en sonnig in en om Gauteng die volgende paar dae. Al dit is al vir my af, geniet jou Dinsdag, tot weersiens van jou gunsteling weerdiens.